Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 284 of the Afrikaans translation of the Holy Quran. En ons is nou besig met hoofstuk, ons is besig met die Heilige Koran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige is. Episode 284, hoofstuk 19, Maria, Mary, Mother of Jesus, Surah 19, Surah Maryam, afdeling 3 van hoofstuk nommer 19, Abraham. En vermeld Abraham in die boek, voorwaar hy was waarliewend, hy was waarheidliewend 'n profeet. Toe hy aan sy vader gesê het, O my vader, waarom aanbied u dinge wat nie hoor nie, ook nie sien of u op enige wyse van nut kan wees nie? O my vader, aan my is daar kennis geskenk wat aan u nie geskenk is nie. Volg daarom vir my en ek sal u op die regte pad lei. O my vader, moenie die duiwel dien nie. Voorwaar die duiwel is die barmhartige ongehoorsaam. O my vader, ek vrees dat die straf van die barmhartige u sal tref en dat u 'n vriend van die duiwel sal word. Sy antwoord was, versaak u my gode, o Abraham. As u nie nou ophou nie, sal ek u moet verdryf. Laat my dan 'n tyd lank met rus. Hy het gesê, vrede vir u. Ek sal by my Heer om vergifnis vir u smeek. Waarlik, hy is altyd goed vir my. En ek sal my ver hou van u en van die dinge wat u buiten Allah aanroep. En ek sal my Heer aanroep. Miskien sal my gebede nie ongeseënd wees nie. Daarom dat ons, toe hy van hulle en die dinge wat hulle aanbied het, afskeid geneem het, Isaac en Jacob aan hom geskenk het. En van elkeen van hulle het ons 'n profeet gemaak. En ons het hulle van ons barmhartigheid geskenk en ons het hulle 'n ware en verhewe erenaam geskenk. 285. Join me in the next episode, episode 285 van hoofstuk nommer 19. Alhamdulillah.